dag wil ik met u praat rondom eer jou vader en jou moeder. In Deuteronomium 5 vers 16 sien ons dan Godse woord sê die volgende: Eer jou vader en jou moeder soos die Heere jou God jou beveel het, dat jou dae verleng mag word en dat met jou goed mag gaan in die land wat die Heere jou God aan jou gee. In die eerste plek moet ons duidelijk oplet dat God beveel die kind om die vader en moeder te eer. God sê nie vir jou, ek stel vir jou 'n keuse nie. God stel nie belang in jou opinie nie. God sê vir jou indirek, ek beveel jou om jou vader en jou moeder te eer. En dan sien ons ook vir hulle wat gehoorsaam is aan hierdie bevel, dat daarna ook vergoeding vir hulle is. Wat is hierdie vergoeding? In die eerste plek, word hulle daar verleng. Dit beteken hulle gezondheid, dit sal goed gaan met hulle. Hulle ontvang dan 'n lang lewe. In die tweede plek, sien ons ook dat dit met hulle goed sal gaan, in hierdie land wat die Heere God vir hulle gegee het. Dit beteken, hulle sal geseend wees, hulle sal gelukkig wees, hulle sal vooruitstrewend wees. Maar die wat nie gehoorsaam is nie, sien ons dan duidelik, gaan nie 'n lang lewe hê nie, en hulle gaan ook nie gelukkig wees nie, hulle gaan nie 'n goeie lewe leef nie. En God se woord is baie duidelik hierdie, en daarom stel God nie belang in opinies nie. Nou wat precies beteken dit om my vader en my moeder te eer? Het is belangrijk dat ons verstaan die betekenis, want baie mense het nie regtig idee wat is dit om my vader en my moeder te eer nie. En daarom wil ek het graag vir u baie mooi verduidelik in God se woord precies wat beteken dit om my vader en my moeder te eer. Nou, om jou vader en jou moeder te eer beteken om respectvol in woorde en optrede te wees en om 'n innerlike gesindheid van achting teen hulle posisie te hê. Nou, die Griekse woord eer beteken dan ook om te eerbiedig, achting te openbaar en te waardeer. Om te eer is om te respekteer, nie net volgens meriete nie, maar ook volgens rang. En daarom is het belangrijk dat God van ons die kind verwag om gehoorzaam te wees aan hierdie bevel. Soos ek reeds gesê het, God stel nie belang in jou opinie nie. God stel nie belang oor wat jy dink van jou ma of jou pa nie. God stel nie belang wat jy glo in jou eie geregtigheid. Jy het reg om te doen nie. God se woord is baie duidelik aan u en my. Eer jou vader en jou moeder. Nie net vraag jou nie, maar hy beveel jou. En 'n bevel is 'n opdrag om uit te voer, en dit beteken daar is nie 'n keuse daar nie. As jy dalk vandag in 'n plek sit waar jy dalk nie 'n goeie verhouding het met jou vader en jou moeder nie, dan wil ek jy aanraai om hierdie saak reg te stel, want jy sal toch reeds opmerk in die eie lewe. Omdat jy nie gehoorsaam is aan hierdie bevel nie, is daar sekere goed wat kort kom in jou lewe, is daar sekere goed wat jy in kort kom, in gezondheid en geluk. En God wil hierdie geluk en hierdie gezondheid aan jy gee. Maar dit gaan beteken, jy moet eers gehoorsaam aan die bevel, om dan hierdie seëninge te ontvang, anders bly jy onder die vloek. En daar die vloek is, jy sal nie 'n lang lewe hê nie. En jy sal ook nie gelukkig wees op hierdie aarde nie. Dit is Frederik van die Heuver. Baie dankie dat jy ingeluister het. Die Here seën jou.